Goeiedag allemaal, dit is Theo en kom ons gesels nog so bikkie oor daardie absolute gevoel van ek kan nie meer nie. Ek is plat geslaan, ek is stikkend geslaan, ding het nou vir my te veel geword. Ek kan nie meer aangaan nie, want alles is teen my. Nou die groot profeet Elia het op 'n plek gekom waar hy precies so gevoel het. Ons lees daarvan in 1 Konings hoofstuk 19 vers 4, maar Elia het 'n dagreis ver die woestyn ingegaan en daar onder 'n besembos gaan sit en gewens dat hy mag sterwe en hy sê, dit is genoeg, neem nou my siel weg, Here, want ek is nie beter as my vaders nie. Nou die woorde wat Elia hier gebruik, dit is genoeg, is die Hebreeuwse uitdrukking rap ata, wat dui op die moedeloose uitroep, dit is genoeg, ek kan nie meer nie, ek kan dit nie meer vat nie. Elia was so wanhopig, dat die Here om 2 maal moes wakker maak, om sy volle aandacht te trek. 1 Konings 19 vers 5 tot 8. Daarop gaan hy lê en raak onder 'n besembos aan die slaap, en kyk, daar raak 'n engel hom aan en sê vir hom, staan op, eet. Toe hy opkyk, was daar aan sy koppenheid 'n broodkoek op warm klippe gebak en 'n kruik water, en hy het geëet en gedrink en hy het weer gaan lê. En die engel van die Here het vir 'n 2de maal gekom, hom aangeraak en gesê, staan op, eet, anders is die pad vir jou te veel. Hy staan toe op en hy eet en hy drink en die krag van die voedsel het hy 40 dae en 40 nagte lank geloop tot by die berg van die Here, die berg Horeb. Nou ek dink die les wat ons hieruit kan leer is dat die Here nie wil hê ons moet onder 'n besembos van moedeloosheid bly nie. Hy wil ons daar uitkry en op 'n pad van oorwinning plaas. Daarom kom en hy sê vir ons, staan op, eet van die woord, eet van my teenwoordigheid, anders is die pad vir jou te lank. Hy wil ons plaas op 'n pad van oorwinning. En Elia se absolute moedeloosheid kan ervaar word in sy gesprek met die Here daar op die berg Horeb. 1 Konings 19 vers 10. En Elia sê vir die Here, ek het baie geëiwer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het die verbond verlaat, die altare afgebreek en die profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het en hulle soek my lewe om dit weg te neem. Maar hierop openbaar die Here homself aan Elia en hy sê, gaan terug op jou pad na die woestyn van Damascus en gaan heen en salf Hasael as koning van Aram. Kan jy sien, weer eens, die Here rede kavel nie met hom oor al die dinge wat gebeur het, al wat deurgemaak het nie. Die Here sê, gaan heen en doen iets. Daarom wil ek vandag vir jou sê, moenie toelaat dat omstandighede jou gedagtes, jou emosies en jou hele lewe domineer nie. Die Here is nog nie klaar met jou nie. Daarom, wees kragtig deur toe te laat dat hy sy mag, sy krag en sy autoriteit deur jou laat vloei. En dit wat jy doen, jou werk, jou besigheid, jou studies, alles wat jy doen, laat toe dat die Here se krag deur jou vloei. Ja, en ek dink jy sal met my kan saamstem as ek sê, daar is geen plek eensamer as tussen mense met wie jy nie kan praat oor jou moedeloosheid nie. Maar, weet jy wat, daar is geen beter plek as om eensaam te voel, maar met die Here te kan praat oor jou moedeloosheid. Is dit nie wonderlik nie? Daarom sê die Here vandag vir jou, my kind, staan op, eet, anders is die pad vir jou te veel. Dankie Here vir hierdie bemoedigende woord wat jy aan ons elkeen bring. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.